Graad 5 wiskunde en ons doen BODMAS met breuke. So ek het 'n 3/4 mol 2 plus 'n kwart mol 6. Eerstens moet ons onthou dat ons gaan maal voor ons plus. So ek sal baie graag vir myself hakies daar wil insit, net om te onthou dat ek moet eers maal voor ons gaan optel. So ons gaan die linkerkant en die regterkantste term eerstens oplos. So ons gaan herskryf net daai 2 as 'n breuk. So ek het 'n 3/4 maal 2 op 1 plus 'n kwart maal 6 op 1. Jy is welkom om jou hakies weer eens net te maak. Daar is net vir jouself om te bewys, o ja, ek moet onthou, ek moet eers maal. Nou 3 maal 2 gee vir ons 6 en 4 maal 1 gee vir ons 4. So my linkerkantste term is 6 op 4 plus 1 maal 6 is 6 en 4 maal 1 is 4. So ek het nou net 6 op 4 plus 6 op 4. En nou sal jy onthou van ons video oor optel van breuke dat wanneer my noemers dieselfde is, kan ek my tellers ook optel. So ek het 6 plus 6 wat 12 is en my noemer bly net 4. So ek het 12 op 4 en 12 gedeel deur 4 is 4, 8, 12, 'n antwoord van 3. So 3/4 maal 2 plus 'n kwart maal 6 gee vir ons 3.